Hi everyone, how are your Afrikaans listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? 'N man doen inkopies tydens 'n winskopie uitverkoping. Wat en hoeveel gaan hy koop? Verskoon my, is hierdie hemp net in 'n stel van 3 beskikbaar? Ons kan hulle afsonderlik verkoop, maar dit gaan duurder per hemp wees. Goed so. Wel, ek het nie 3 van dieselfde hemp nodig nie. Wat moet ek doen? As u hierdie stel van 3 dasse ook koop, kan ons u 'n afslag op die hemde gee, sodat hulle 3 vir die prys van 1 is. Ek sien. 'N stel van 3 dasse en dan kry ek ook 'n stel van 3 hemde vir die prys van 1. Dis reg. OK, ek sal die ander 2 hemde vir iemand anders gee. Goed so, meneer. Dis 'n baie groot besparing. Wat en hoeveel gaan hy koop? A man doen inkopies tydens 'n winskopie uitverkoping. Wat en hoeveel gaan hy koop? Verskoon my, is hierdie hemp net in 'n stel van 3 beskikbaar? Ons kan hulle afsonderlik verkoop, maar dit gaan duurder per hemp wees. Goed so. Wel, ek het nie 3 van dieselfde hemp nodig nie. Wat moet ek doen? As u hierdie stel van 3 dasse ook koop, kan ons u 'n afslag op die hemde gee, sodat hulle 3 vir die prys van 1 is. Ek sien, 'n stel van 3 dasse en dan kry ek ook 'n stel van 3 hemde vir die prys van 1. Dis reg. OK, ek sal die ander 2 hemde vir iemand anders gee. Goed so, meneer. Dis 'n baie groot besparing. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.